crazy. Veel karre is 'n goeie ding, want veel karre beteken geld, JJ! Grenaat. Pennetjie. Kak julle winkel. As ek 'n ou was, het ek lank al hy van tonners gebliksem. Dit is jou gebou, Jack. Sal dit niks nie verloor nie. Hulle is nie eintlik agter die gebou aan nie, maar al. Die 31ste is hierdie plekkie. Tof. Stof. JJ, hulle loop nou al lang genoeg oor ons. Ek weet nie van julle nie, maar ek is gatvol. Raak ons slaaf van hulle. Ek gee nie om hoe julle dit doen nie, maar ek soek my parkering. Vergaan en ek was daar.